Dis hy, hallo en welkom by Farm Space. Ons is hierso by Bloemskou 2024, die Angus se net klaar geskou, fantastiese diere. Sê baie geluk vir almal wie se diere so goed gedoen het. En ons gaan nou praat met Kenny Crampton. Hy is die nasionale verkoopsbestuurder van Voermol. En hy gaan ons 'n bietjie vertel sy indrukke oor Bloemskou 2024 en asook hulle die verhouding tussen Voermol en die Angus genootskap. Maar kom ons hoor 'n bietjie meer. Nou sê Kenny, gaan dit goed? Ja, baie goed, dankie Johan. Ja, nou baie goed man. Sê dankie vir jou tyd man. Nee, dis 'n plesier. Dankie vir jou moeite. So, kom ons spring sommer daar is wat ek nou gesê het. Bloemskou 2024, fantastiese skou. Baie diere. Wat is jou indruk? Yes, Johan, ons is baie beïndruk met Bloemskou hierdie jaar. Ons betrokkenheid, Voermol se betrokkenheid by die Bloemskou kom al jare en ek praat nou van 30 jaar en meer. En jy weet, met al die skoue sukkel die ouens met die ekonomie om mense daar te kry en vee daar te kry, maar hierdie jaar is daar blykbaar oor die 5000 vee en ongelooflik. Alles is so mooi georganiseer en dis loop so vlot. Dis genuine vir ons baie baie. En dis vee. Dit is 'n klompie verskillende skape, beeste, ja, dit hulle maak plek vir alle rasse en alles. So dis genuine fantasties. Van krag tot krag. Ja, ons moet hulle geluk wens met hulle dus dinge. So. Reg. So en jy persoonlik is nou van Voermol af, jy sê jy nasionale verkoopsbestuurder. Ja. Verduidelik bietjie vir my die verhouding tussen die Angus genootskap spesifiek en julle. Okay, Johan, as Voermol, ons maak veevoere en ons maak natuurlik ons geld uit die boerdery uit veeboere. Jy weet en so ons wil graag ondersteun waar ons kliënte ondersteun en dit doen ons deur die rasgenootskappe en alles. Ons verhouding is nie meer so net soos 'n borg. Ons is meer jy weet deel van die ding en alles. So ja, so jy weet dit gaan nie net oor die borgskap, dit gaan oor die hele bedryf te ondersteun, ja. En dis vir julle ook belangrik as voermaatskappy. Ek meen hulle sê ons altyd as die boer gedoen, dan gaan julle ook gedoen. Yes. Maar dit is julle wil regtig 'n verhouding met die teelers en met die boere bou. Dis yes, nie net van borg en kry die naam daarby en hier is vir julle belangrik. Baie belangrik en baie van die mense is ons kliënte. Ja. Jy weet so ons het 'n span wat oor die hele land werk en baie van hierdie ouens kom van oral af en hulle, jy weet, dis ouens wat ons diens in die veld en alles. So dis vir ons baie belangrik om betrokke te wees. Dat hulle ook daai vrymoedigheid het om te sien dat julle omgee en dat hulle met julle kan kom praat as se probleme nou wel opduik. Yes, en ons het nou tyd om met mense te gesels wat ons jare oor ewe kliënte was en saamkom. So dis vir ons lekker om tussen die boere te wees. Yes. As ons nou hier agter jou kyk, 60 jaar. Dit is hoe lank Voermol nou lees. Julle is so lank en julle my vir 'n bietjie vertel waantoe waar julle vandaan kom in verband met die boere. Hoe kan ek sê die verhouding, was julle nog altyd so nou in die genootskappe gewees? Yes, altyd, ja. Dis een van ons fokuspunte is om genootskappe en die groot kommersiële boere te ondersteun. Want dis waar ons lewe uitmaak. Julle lewe uitmaak. Daar is hy. Kenny, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en geniet die res van die verrigting. Daar is nog baie goed om te sien en mag julle ook net van krag tot krag. Baie, baie dankie, Johan, en dankie vir jou moeite. Dan sê ek so. Daar het hulle dit. Dit was Kenny van Voermol hier so by Bloemskou 2024. Soos hy nou ook gesê het, hierdie is 'n vir die boeke. Ongelooflike mooi diere, ongelooflike baie diere en ongelooflike verskeidenheid diere. Dis iets wat jy nie wil misloop nie. As jy nie kan wees nie, maak seker jy hou ons Facebook bladsy dop. Ons bring al die